Ek sit en relax nou verskriklik lekker en gaan nou met jou vir 7 minute net lekker gesels. Maar voor die 7 minute afskop, ons gee net so vir 2 of 3 mense om op te klim. Dan gaan ons praat. Ek is hier in Malmesbury en ons tree op vanaand hier. Kom ek doen sommer gou 'n advertensie. Ek het nou oop plekke vir 2026. My nommer is op die post. As jy my wil nooi, bel my, gesels met my of WhatsApp net vir my, ek wil jou uitnooi. As ek dan nou nie in 24 uur vir jou shop wys nie, het ek dit nie op my lys gesit nie. So, ek wil nou met jou iets gesels en hier's nou wraggies 'n vlieg wat my kom omkrap hierso. Andres gee net gou vir my daar my drink dingetjie. Ek sit hier in Seattle. Ek het nou op 'n regtig lekker dingetjie afgekom. Dit is 'n gimmer. Baie lekker. Ek wil nou met julle vergadering hou. Ek wil nou met die mense praat wat ons bediening voorbid, wat vir ons lief is, wat verstaan waaroor dit gaan. Julle wat, as ons op die pad is, 'n gebed opstuur vir die Here. Julle wat werklik omgee. Julle wat dink, yes, Rooies is altyd, ek hou nie so baie van my, maar iemand, mense wen siele. Ek wil met julle praat, want ek het julle nodig as pionier. 'n Pionier is iemand wat iets saam met iemand anders begin. So ek wil hê oor 5 jaar, 10 jaar moet jy sê, ek het saam met Rooies dit begin. Ek is deel van daai sukses. En hoor gou mooi, dit gaan nie altyd oor geld nie, dit gaan oor ondersteuning. Dit gaan oor, kom ek verduidelik gou wat dit is en dan ek wil jou hê om te bid. Ek wil jou hê wanneer hierdie ding beginne, dit gaan soos 'n televisiestasie wees, maar dis op YouTube. Dis mos nou nie 'n televisiestasie nie. Ek gaan nou vir almal hallo sê, ek sien julle sê daar hallo. Dat jy dit sal share wanneer ons dit beginne. Ons is op Softtube, wonderlike program. Gaan besoek ons. Ek dink daar 26.000 followers. Dit sal bly aangaan. Dis ons preekafdeling. Dis ons afdeling waar studente getuig alles. En jy kan Rooie Strauss self op YouTube gaan kyk. Ons wil nou 'n ding beginne, 16:15. Dit gaan oor Markus 16 vers 15. Dis 'n verskriklike mooi logo. Ek sal hom nou net hier live by die comments. Ek is nou nog net nie gerad hoe om hom nou in te trek nie. Maar binnekort gaan ons al daai apps ook hê. Dis reeds waaroor ek nou wil praat. Ons gaan nou 'n program begin, 16:15. Ons gaan hom eers een keer 'n week begin, dan 2 keer later meer. En dan gaan hy ook breaking news sit. Dis iets soos, ek weet nie wie kyk byvoorbeeld, van wie kyk julle? Soos die ouens wat hulle podcast het, maar by die podcast, hierdie gaan nie 'n preekprogram wees nie. Ansori Badenhorst, haar nommer is daar op, sy gaan dit host. En dan waar ek in die land is, dan gaan sy, dit gaan live wees, dit trek sy my in. En ek vertel wat doen ons. Sy gaan sê in 'n program van 'n uur, gaan daar 5 minute ek inkom, dan kom 'n ander student in wat getuig, dan kom iemand van julle wat inskakel, live en sê, ek wil net getuig hoe goed was God vir my, ek is in die hospitaal, is genees. Dit gaan 'n gemeenskaps program wees van YouTube. Ons gaan nuusgebeure ook. Sê byvoorbeeld Cyril Ramaphosa wil die Christene iets aandoen. Ek gaan julle nou net aan mekaar almal lekker groet. Johan van der Westhuizen, wie is jy? Wees gegroet pastoor. As dit Wolf is, jy noem my pastoor. Ek gaan jou hart slat. Net 'n ou grapie hoor. Okay. Dis 'n dierbare mens daai. En hy loop oor van die Here. Maar okay. Wat ek wil noem. So, ek weet nie wat noem hulle deesdae, die podcast, 'n YouTube, 'n TV-stasie, wat, maar hy gaan so vol interessanthede wees. Ek glo daar gaan later 'n poppekas byvoorbeeld ingetrek word. Ek glo vir die kindertjies, vanaand ek hulle 10 minute poppekas wys. Daar gaan ingetrek word iemand se bediening wat opstaan, dan praat ons met hom. Dan dit gaan net verskriklik interessant wees. As jy iets van nou soos op TV, weet jy, bestaan dit nog, die Pasella, daai tipe goed waar beweeg, dit gaan verskriklik interessant wees. OK, julle weet nou wat ek bedoel. Ek het julle nodig. Wat staan daar? Wow, OK. Poppekas, al daai goed. Ek het julle nodig. In die toekoms, wanneer hierdie ding beginne, is opklim om te sê, kom ons share hom. Hy gaan op my, ek dink so ver, hy gaan, anders hy gaan op YouTube wees, en hy gaan op my page gaan, né? Kyk gou. O, Ja, jy's op. o, ek volg 'n ou hier op live. Hy vra my heeltyd vrae, maar hy antwoord my Okay, nie. Sê gou vir my, dit gaan, jy's een van ons tegniese mense. Gaan dit Andres, asseblief. Ek het hom nou hier gevra. Weet julle, hierdie ou is Ek het so hom nou hier gevra, moedswillig. waar gaan ons stream? Hy sing vanaand hier by die PPK. Nou, daai mannetjie. Nou ja, kyk. Okay, wag nou, ek wil nou ernstig hier praat. Dit gaan op Facebook wees, Andres, en dit gaan op YouTube wees, né? Gaan op Facebook wees, YouTube wees, Instagram wees, op X wees, op Apple Podcast wees, op wat is die ander ene? Spotify wees. Ja. Ja. So al hierdie goed, dan kan jy ons ook ondersteun byvoorbeeld. Okay, jy kan nou weer terugsit, laat ek nou eers praat. Dan kan jy ondersteunend wees. Die program gaan nie so aangebied word nie. Ansuri sal nie laat haar broer mors op die program, en dan is hy en dan ek en so. Wat se Ek kan program julle is een ding daar? sê. 16:15. Alright, as julle wil 16:16 kyk. Ek en Frans gaan nie. 16 voor 15 kondig die evangelie aan die ganse mensdom. 16 vers 16 is hy wat glo en hom laat doop. So julle sal in elke program, julle sal moet 'n swembad hê by julle program. Ai, kerels, laat ek net eers, ek wil by die punt kom, julle twee. OK. En Ansari gaan nie laat jy met haar program so mors. Dit kan ek jou garandeer. Hulle is al besig met hout uitsit om die panele te bou in die studio. Gaan in Appington wees in 'n rooi lig ook hê wat sê die studio is aan af. Besoekers wat verbykom, pastore gaan geïnterview word. Want ons bou nie ons eie koninkryk, ons bou Jesus se koninkryk. So julle gaan mense wat getuienisse het, kan van hulle huis af, kan jy bel en sê Ansari, ek wil so graag getuig en God verheerlik. Dis waarvoor ek julle nodig het. Dan kan julle inbel, daar sal 'n nommer nog kom. Ons is nou in ons fases om al hierdie goed reg te maak. Dan kan jy inbel, dan trek sy jou in, dan getuig jy, gee jy God die eer. Sê daar's 'n nuusgebeure oor die Christene wat vervolg word, dan kan ons inkom. Sê daar's 'n aardbewing, dan is dit breaking news, dan kom dit in. So hierdie gaan 'n baie wonderlike ding wees. Moet asseblief net hier gaan sluit by Softtube aan. Dit is een van ons great, great YouTube goed. Hierdie is 'n add-on. So dit kom ook. Nou, gaan nou net by die comment sit, laat julle net sien hoe mooi ding is. Jy gaan kan adverteer en ons gaan vinnig baie, baie followers hê. Julle weet dit. So jy sal daar kan adverteer, jou advertensie gaan wys heeltyd. Ek dink Isak wat sy nuuspot wys dit partykeer in die ronde, hoe sit hy sy advertensies op, advertensies wat speel. So dit gaan inkom. Mense gaan dit laf hierdie program. Maar hoor gou. So ons mag adverteer. Ja. Mag ons adverteer? Ja, jy het nou 'n advertensie gesteel hier by my. Sê, waaroor gaan dit? O nee, ek wil nie uit Travels adverteer nie. As jy wil 'n swak diens hê en Israel toe gaan, moet nie by uit Travels boek nie, maar as jy wil Israel toe gaan of enige travels en jy wil goeie diens hê, uit Travels. Ek wil hom sê daar is ander ook wat uitstekend Israel toere doen, maar ek moet dit vir jou gee, dat jy goedkoop is en 'n mens is. So. Mag ons ook dan, as ons in Israel is, deel wees van 16:15? Dit is wat gaan gebeur. Jy gaan nou op jou Olyfberg wees, Andres. Wat dan gebeur, dan trek Ansuri jou daarvan af in. Hierdie gaan, ek glo later gaan daar 'n karavaan wees, dat sy kan ry na 'n skou toe. En dan gaan ons daar. Ek weet nog nie alles nie. Wow. Ek weet net een ding, hy's op Spotify ook. So wanneer jy ry, Maar En jy kan nie kyk nie, dan gaan jy die ander luister. rooi is nie 'n radiostasie waarmee hy so ry en dit gaan nie. Ek het lanklaas vir hom gesien. Hallo Rooies. Maar okay, luister nou gou. Ek wil nou ernstig praat. So ek het julle nodig wanneer dit afskop om hom te share. Verskriklik. Laat ons opbou, want so wen ons siele. Niemand gaan preek op hy stasie nie. Softtube is daarvoor en die Rooi Straal se kanaal is daarvoor. En Kruiskyk TV. Hierdie is 'n kragtige bediening wat ook nou start. So julle gaan dit share, julle kan adverteer daarop, julle kan getuig daarop, julle kan so klomp goed gaan gebeur. En ons gaan lekker. Dit gaan soos nuus ook wees wat daar opkom. Maar nou vir die wat dit het. Ons moet 'n laptop koop. Obvious 'n goeie laptop. Ons het 'n klomp toerusting nodig. Om af te skop het ons 'n 50, 60 000 rand nodig. Ek vra daar buite. En jy kan natuurlik sê ek sponsor julle nou en onder julle afskop wil ek om 6 maande of 'n jaar moet julle dan van my melding maak van my besigheid. Is dit reg? As jy die hele 60 000 rand gee, dan doen ons dit. So, maar as daar mense is wat sê ek kan 50 net gee, ek kan 20 rand, ek kan 10 000 rand gee, 1000. So ek vra vir hierdie program, dis hoekom ek gesê het moenie my aanstuur nie. As jy nie wil bydra nie, moenie aanstuur nie. En jy hoef ook nie by te dra nie. Hoor gou mooi. Ah, klim die mense af. Dit gaan om vir Jesus geld te gee. OK. Nou hoor gou. Wat ek net wil noem, ek gaan hom post hier. Ek gaan vir 'n maand daar bly. Net hier by Rooiestraat wat die blou kol is met die regmerkie geverify is. As jy dit sien, ek post hom, dan, maar nou moet jy mooi hoor. As jy geld inbetaal vir 1615, daar's nou projekte 1615, daar's 1615s wat aansluit vir ons, dan moet jy vir my 'n WhatsApp stuur. Dat dit is die 1615. Ek gaan dit nou eers maar 1615 TV noem. Net vir die as jy inbetaal, dan is dit 16 16 15 TV. Wat jy vooraan betaal 10 rand of 20 rand of dit, maar ek moet vir jou vra. Ek gaan dit daar post. Jy moet my WhatsApp as jy inbetaal het. En as jy 'n bedrag gaan betaal en ek wys nie vir jou shop in 24 uur nie, gee my 'n miskol. Ons moet die geld uittrek. Ons het groot bedienings. Ons moet dit uittrek. Ons is nou in die Kaap, Maandag, Dinsdag en Woensdag. Ons kan baie van die klank en goed uitsorteer hier. Daar moet hout gekoop word, byvoorbeeld wat die studio mee gebou word. Daar moet 'n dubbelfit 'n skuifdeur inkom. Daar moet al daai goed inkom. Mense, alles vir Jesus. Hierdie is nie vir my koninkrykie. Wat kan ek daai kry? Ons het klare gebou vir dit. So niemand hoef eers by te dra by die huur van die gebou nie. Dis klaar. Dis gesponsor. Alles is daar. Maar wat ons soek, ons moet 'n laptop wat nie, ons kan nou ongelukkig nie met 'n tweedehandse een hier werk nie. En mense, ons het nou die dag het iemand vir ons computers gegee en toe het hulle kinderporn daarop gekyk voor dit. Ons kan nie sulke computers vat nie. Dit is baie groot skade as daai goed op die lug hardloop. Moenie vir ons sulke goed gee nie. Ek vra dit met alle eerbaarheid. Maar ons soek 'n nuwe laptop. Die manne weet wat se specs, ek ken nie dit nie. Nou klim die manne af, klim af, klim af. Laat net die wat weet, hulle wil vir God gee. Dis interessant dat baie sal afklim, maar hy sal van pakkie sigarette nou net gaan koop. Maar vir God wil hy nie gee nie. Ja, klim af. As hulle 'n bottel brandewyn gaan koop, maar vir God wil hy nie gee nie. Dankie vir die wat sal bydra. Dit is nie vir almal nie. Dit is net vir jy wat as 'n pionier wil saamgaan. So ek sal dit nou post by die comments, gaan kyk dit. En baie, baie dankie, hoor. Mense, as jy naby Malmesbury is, kom vanaand. Ons gaan 5 uur begin, 5 uur by die PPK. Die Here is lief vir jou. Dankie dat ek met julle kan gepraat. Ek het nie 'n gemeente nie. My Facebook is my gemeente. Ek het gemeentelede wat luister, gemeentelede wat nie luister nie. Julle is my gemeente. Ek is lief vir julle. Julle is met ander projekte ook betrokke. Almal kan nie gee nie, dit verstaan ek 100%. Ek bedel vir Jesus. Hoor gou mooi. As ek 'n laptop het, wat kan ek nou met hom maak? Die mense in die TV-stasie gaan met hom werk. Wat kan ek maak? Met die lesenaar wat hulle in Appington sit. My plek sit 90 km van daar af. Dit gaan oor om vir God dit te doen. O ja, ek het nie gesê nie, kameras. Ons moet twee kameras koop. Ek het dit eers meld. Ons moet stands koop. Ek is ver onder met die 60 000, maar dis net die afskop. So baie, baie dankie. Kom ek bid vir julle. Vader, in Jesus naam, elkeen wat in sy hart, al kan hy nie gee nie, maar hy sal share wanneer ons dit doen. Hy sal deelneem, hy sal bid vir hierdie 16, 15, hy sal al die goed doen. Daai mense seën ek, en ook elkeen, of dit R2 is of R100 of 20 000. Dankie, Here, vir elkeen wat gee. Moenie net inbetaal nie en dan gaan dit vir ander uitreikings. As jy nie sê 16, 15 TV nie, en as jy nie vir my laat weet nie, dan gaan dit in by ander bedienings. Dit gaan ook vir God, maar hoor gou, ons het dit nou nodig vir hierdie. Dankie. Julle is dierbaar. Dankie dat julle deel is hiervan. Ek sien jy is vasbyters, Christo van Dijk, Henry, Charles Henry het opgekom en julle bly tot die einde toe. Wayne, Barry van Baron van der Westhuizen, Wayne Basil, Janet Stein, Andres Strauss, Christo van Dijk, Johan van der Westhuizen, hallo pastoor. Hallo papa, sê Andres, daar sit hy. O, oh, maar hy bedien goed die ouetjie. David de Klerk, dankie. Dit klink great, kan nie wag nie. Johan van der Westhuizen. Hi Andres, maak mooi daar, sê Johan hoor. Oom Johan vir jou. Waar gaan ons kan stream? Okay. Ek gaan jou later al daai goed vertel. Nou begin ons nou. Tommy en Charlene, ek gaan julle baie intrek. Laat Ansori julle intrek. Julle is mense wat goed doen. Boerseun ook. Julle is twee goeie gemeentes. Judy van der Merwe, Christo van Dijk, Tommy, alle name, alle Bianca Leroux, hallo daar. Wilna Swart, hallo. Judy van der Merwe, hallo. Esmay Rousseau, Esmay, hoor gou. Tussen my en jou. Tussen my en jou. Jesaja 65 vers 11 in die 1953 vertaling. Jesaja 65 vers 11, 1953 vertaling. Lees hom. Nie naber Cindy, okay. Leon Koetser. Jy is 'n eyster, jy is 'n eyster. Wie is daar nog? Koos Ellen? Eysters. Ek sien julle nie almal nie. Johan Steyn. Hallo, hoe gaan dit? Jacobus, Christian Krause, middag, goeiemiddag, goeiemiddag. Stanley Diergaard, middag. Debbie Aghenbach, middag. Ek kan nie, Chris Scott, ek sien nie almal nie, maar ek sê vir julle almal hallo. Julle is eysters van die eysters. Geseënd sal julle wees in Jesus naam. Roan Buitendag. Ek julle agterkom, Oktober is verby. Okay, die Here seën, hoor.